Goeiemiddag, baie welkom vanmiddag by ons biduur. Ons hoop julle almal het sover 'n voorspoedige week gehad. Kom ons sluit die oë voor ons begin met ons voorlesing. Hemelse Vader, dankie vir nog 'n dag. Dankie vir nog 'n dag wat ons kan arbei. Here, hierdie week is al halfpad. En ons almal het, glo ek, woelige weke agter die rug. Dis asof die wêreld op sy kop is. Maar Here, geef ons die krag en genade om te kan voortgaan en ons werk te kan doen, maar dat het bo alles tot u eer kan wees. Help ons om u karakter uit te leef in die wêreld waarin ons lewe. Want Here, daar is niks moois in die wêreld nie behalwe u. En help ons om ons karakters te vorm om u karakter. Ons vra vir u om saam met ons te wees met hierdie voorlesing. Mag het in ons harte spreek en mag dit vir ons help om beter en mense te wees soos wat u is. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Ek gaan vir ons vandag 'n voorlesing doen. Ons gaan weer lees uit die meester se onsterflike rede. Dit kom uit die gedeelte van die bergpredikasies. Die gedeelte wat ek vandag gaan lees is Matteus 5 vers 7 en dan ook oor Matteus 5 vers 9. Matteus 5 vers 7 gaan oor barmhartigheid. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Die mense hart is van nature koud, donker en liefdeloos. Enige een wat 'n gees van ontferming en vergewensgesindheid openbaar, doen dit nie uit homself nie, maar deur die invloed van die gees van God op sy hart. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het, 1 Johannes 4 vers 19. God is self die bron van alle genade. Sy naam is barmhartigheid en genadige God. Eksodus 34 vers 6. Hy behandel ons nie na verdienste nie. Hy vra nie of ons sy liefde waardig is nie, maar hy stort sy rykdom van sy liefde uit om ons waardig te maak. Hy is nie wraaksugtig nie. Hy wil nie straf nie, maar hy verlos. Selfs die strengheid wat hy deur sy voorsienigheid openbaar, is vir die redding van die weerspanning van die weerspanninge. Hy verlang met 'n innige verlange om die elende van die mens te verlig en om sy balsem op hulle wonde te sit. Dit is waar dat die Here die ongeregtigheid nooit ongestraf laat bly nie, Eksodus 34 vers 7. Maar hy sal die skuld wegneem. Die barmhartiges is deelgenote van die goddelike natuur en in hulle word die ontfermende liefde van God uitgedruk. Almal wie se harte in voeling klop met die hart van die oneindige liefde sal probeer om te red en nie te veroordeel nie. As Christus in die siel woon, is hy 'n fontein wat nooit opdroog nie, maar hy woon waar hy woon, daar sal weldadigheid oorloop. Op die geroep van die wederstrewiges, die versoekte, die elendige, die slagoffers van gebrek en sonde, vra Christen nie, is hulle dit waardig nie, maar hoe kan ek hulle help? In die elendigste en mees verdorwende siel sien hy siele vir wie Christus gesterf het om hulle te red en vir wie God die bedieninge van die versoening van sy kinders gegee het. Die barmhartiges is hulle wat medelee met die arm, die lydende en die verdrukte het. Vir baie is die lewe 'n pynlike stryd. Hulle is bewus van hulle tekortkominge en voel elendig en ongelowig. Hulle dink hulle het niks om voor dankbaar te wees nie. Vriendelike woorde, 'n simpatieke blik, woorde van waardering sal vir baie eensames en sukkelend soos 'n beker koue water vir 'n dorstige siel wees. 'n Simpatieke woord, 'n liefdesdaad sal laste wat swaar op moe skouers druk, ligter maak. En elke onselfsindige, selfsugtige, vriendelike woord of daad is 'n uitdrukking van die liefde van Christus vir die verlore mensdom. Aan die barmhartige sal barmhartigheid bewys word. Die siel wat seën word versadig en hy wat laaf word self ook gelaaf. Dit staan in Spreuke 11 vers 25.
Daar is soete vrede vir die medelydende gees en 'n salige genoeglikheid in 'n lewe van selfopofferende diens vir die welsyn van andere. Die Heilige Gees wat in die siel woon en in die lewe geopenbaar word, sal harte week maak en meegevoel en tederheid opwek. Jy sal maai wat jy saai, welgeluksalig is hy wat ag gee op die arme. Die Here sal hom bewaar en hom in die lewe hou. Hy sal gelukkig gemaak word op aarde. Ja, u kan hom nie oorgee aan die begeerte van sy vyande nie. Die Here sal hom ondersteun op die siekbed, sy hele slaapplek verander, u as hy krank is. Psalm 41 vers 2 tot 4. Hy wat sy lewe aan God oorgee, het om sy kinders te dien, is omgeskakel by hom wat oor al die hulpbronne van die heelal beskik. Sy lewe is met die lewe van God verbind, met die goue ketting van sy onfeilbare beloftes. Die Here sal hom nie in die uur van lyding en nood verlaat nie. My God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in die heerlikheid van Christus Jesus. Filippense 4 vers 19. En in die uur van die laaste nood sal jy barmhartige skuiling vind in die genade van die medelydende verlosser en sal hulle in die ewige woning ontvang word. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Dit staan in Matteus 5 vers 9. Christus is die vredevors en sy sending is om die vrede wat deur die sonde geskenk is in die hemel en op aarde te herstel. Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Elkeen wat bereid is om die sonde te versaak en wat sy hart oopmaak vir die liefde van Christus, word 'n deelgenoot van hierdie hemelse vrede. Daar is geen ander grondslag vir vrede nie. As die genade van Christus die hart vul, verdryf dit vyandskap. Dit beëindig onenigheid en dit vul die siel met liefde. Die wat vrede met God en met hulle medemens het, kan nie ongelukkig wees nie. Jaloesie sal in daardie hart nie gevind word nie. Bose vermoedens sal daar geen plek vind nie en haat kan daar nie bestaan nie. Die hart wat in voeling met God verkeer, het die hemelse vrede en die geseënde invloed daarvan sal uit hom straal. Die vrede sal soos dou wees op harte wat vermoeiend en belas is met wêreldse twis. Christusse volgelinge word met 'n vredesboodskap na die wêreld gestuur. Elkeen wat die liefde van Christus onwetend deur die stille invloed van die heilige lewe openbaar, elkeen wat 'n ander deur woord en daad daartoe beweeg om die sonde te versaak en sy hart aan God te gee, is 'n vredemaker. En salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Die vreedsame gees bewys hul verbinding met die hemel. Die soete teenwoordigheid van Christus omring hulle. Hul verkwikkende lewe en skoonheid van karakter toon aan die wêreld dat hulle kinders van God is. Mense is bewus daarvan dat hulle by Jesus was. Elkeen wat liefhet, uit God gebore. Elkeen wat liefhet, is uit God gebore en ken God. As iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie, maar almal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. Ons leer daarvan in 1 Johannes 4 vers 7 en Romeine 8 vers 9 en 14. En ons lees tot sover vanaand. Ek glo die res van die week sal vir julle almal wonderlik wees en dat daar barmhartigheid en vredelewendheid in julle harte sal wees en dat ons vredemakers in ons gemeenskap sal wees. Kom ons sluit die oë om ons biduur af te sluit. Here, dankie vir hierdie dag, dankie weer eens vir die geleentheid om het saam met u 'n paar oomblikke te kan spandeer, om meer van Jesus se karakter te kan leer. Here, leer ons om vredemakers te wees in ons huise, in ons werke, in ons kerke en in ons gemeenskappe, maar so ook in ons land. Leer ons om barmhartig teenoor mekaar te wees en nie net altyd te wil hê nie. Here, die wêreld is boos daar buite, die wêreld is op sy kop. Dit is swaar om hier te wees, Here. Kom asseblief gou. Verlos u kinders van hierdie aardige wêreld waarin ons lewe.
Maar terwyl ons hier is, Here, het ons U genade nog nodig. En dankie dat U lief is vir ons. Dankie dat U nog elke dag U liefde op ons uitstort en vir ons sorg. Dat ons nie nodig het om te vra nie, laat het net dood eenvoudig vanself kom. Here, ons is lief vir U. Asseblief vergewe ons dit wat ons verkeerd doen. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. In Jesus naam alleen. Amen. Ons glo julle gaan allemaal een geseënde week hê vir die res van die week. Tot ziens.